Dis verby, nog voor dit begin het. Die ad hoc komitee wat aangestel is om die president se reaksie op die openbare beskermer se verslag oor die opgraderings ter waarde van 246 miljoen rand te bekyk, is tot niet gemaak. Die ANC sê die parlement het nie genoeg tyd om die kwessie behoorlik te hanteer voor die sperdatum oormôre nie. En die party dring daarop aan dat die volgende parlement dit doen. We're saying this is the amount of work that needs to be done. And we're saying that to get into doing that work is actually asking the impossible on our part. Even if we were to work 24 hours a day. Opposisiepartye sê dis 'n skande en het die regerende party daarvan beskuldig dat hy in die eerste plek tyd gemors het. It's in the gift of the ANC whether or not it'll prosecute its own president. And of course we know on the basis of what's happened here today that that'll never happen. Die sewe lede van die ANC skram weg om die president te beskerm. Dit maak geen sin nie. Ons het genoeg tyd om ons werk te doen as ons regtig wil. Die werk is klaar gedoen. Daar is die verslag van die openbare beskermer. Die antwoorde is daar. Ons moet ons verantwoordelikheid doen, nie om die verslag te heropen nie, maar om ons grondwetlike rol te speel om die uitvoerende gesag verantwoordelik te hou. Parlement, ANC het nie bereid om dit te doen nie. Die ANC het die moesie deurgestem en die komitee is ontbind. Daar is geen waarborg dat die komitee weer aangestel sal word nie. Dit sal die besluit van die nuwe speaker in die volgende parlement wees.